Der Röhre beißt und zwar in und sie haben abgestapft und natürlich haben wir uns alle Flippen gebrochen und zwar und vielleicht verdeidelijk uns da in die hoef ingeloop und gekruip und gesukkel und uns kon nie hey is dit wild en toe het ek vir hulle gesê wel ek gaan net gou gaan om my goed te gaan kry en net ek het my foon eindelijk om soek en toe het ek besluit ek gaan gou afgaan om my nat klere wat ek nooit opgetel het na die haal en die goed gaan haal en nie in die son kom neersit en want jou man het vir my gesê hy weet nie of die hond nog lewendig is, het sê van die hond is. Want ons bo was het ook al gehoor, toe vat ek die liggie wat daar is, toe gaan ek weer in die sloot in. En toe sê ek vir in die skeer en toe sê ek vir luister, hier is die licht, dis waar jy moet uitgaan. En ek het uitgeklim en ek het my knie gaan staan en klip hard gaan bid. En emotioneel is ek redelijk uitgeput na hierdie tydperk wat ons bezig was en die harde werk wat ons gedoen het. En die eerste ding wat ek gedoen het, ook daar opgestaan het, ek het begin huil, want ek was raar voor. Ek dink ek het omtrent 2 uur is a fighting power oor in my. En soos ek terugloop praat met my ma, want sy is my pilaar. En ek het hier kom sit en met haar gepraat en ek het gesien, hulle kom van die klippe af en die volgende op die spring sy op my skoot. Waar? Hier. Ja. Ons al nog gehoor, chunk, ek en uit. Nou my hele uitmaak van die hele story is daai geswing wat David gister gedoen het. En hy gaat net oopgemaak dat sy kon uitkom. Maar sy het net lig gehad om te nodig gehad om te sien waar daai waar dit is, ja. As jy vinger in 'n kraan indruk, gee hom inkry, gee mag hy uitkry. Dis wat nog gebeur het. Het al gebeur het. Selfs is duidelik. Moet ek jou huis toe vat. Ek gaan nou maak ons wat nummer 6 rescue. Is sy nou nie meer Snoepie nie, maar Rocky. Dit is sussen. Dit is 'n wonder. Kyk gou vir my. Ja, maar daai gaat dit toemaak. Dis die miracle. Big time. Ja, maar daai gaat gooi toe te kom rondspoel. Wat jy gaat wel. Vandag my ou is ek geskik. Want dit hier onder hierdie hondjies is baie aktief. Ja, wat is hulle? Nee, jy. Agter iets aan. Jy wat die helfte van my koppie koffie opgedrink het al. Atti. Ek ken nie om my honde doen dit ook. Atti. Atti. Die hond is nog op die dood. Op hy hond, wie hond het al nog op die dood gemaak het? Nu vanochtend toe sê ek vir my niggie, miskien hou iemand die hondjie daar warm in die aand. Daai nagaap het vir Snoepie warm gehou. Ek sê nogal, yes, hierdie nagaap moet hy hond gaan uithaal het, man. Ja. En sy lyk heel fyn, hè? Ja. Ons het Snoepie gehou. Dit moet ook aan vat en kan trek en uitsuig en alles. Sy is so excited. Sy het nou 3 dae se hardloop in kom. You did it. Here's your dog. It's your new puppy from now on. You are a survivor, hè? Kijk hier, Rolf. Mission done and dusted. Niks. Sy is... Not even dead to anything. Yeah. Ja, such a lucky dog. Sal ek eers maar nie? Ja. Ja, die werk wat hulle gedoen het is goed. Is hy dan wolfluis gekry? Ja, met 'n kwast. Goed sê, hy daar mannetjie is ijster. This is one lucky dog. This is black. Holy crap. Snoepie. Snoepie.